Goeiemôre, ons is in week 3 van ons reeks Geloof wat sin maak wanneer die lewe nie doen nie. En ons kyk hierdie week bietjie na hoe om kalm te bly eintlik in krisistye of tydens konfliksituasies. En ek dink een van die belangrikste dinge wat ons moet doen is om regte geduld met mekaar te hê. En Galasiërs 5 vers 22 sê, maar die vrug wat die Gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, ja en ook geduld. Vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So kom ons begin in hierdie dag eintlik maar net om die vrug van die Gees uit te dra. Geniet jou dag.